Ons toetrede gesang vanmôre tot hierdie voorbereidingsdiens kom uit gesang 152 en ons sing dit staande waarna hy bly staan vir die uitspreek van die fotum en die seëngroet. Gesang 152 as toetrede gesang. Geliefdes, die Here Jesus het gesê by geleentheid, waar 2 of 3 in my naam is, daar is ek by hulle. Geliefdes, genade, barmhartigheid en ook vrede, word aan u geskenk deur ons drie enige God, God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Amen. Broers en susters, volgende week vier ons as gelowiges nagmaal. Dit beteken dat ons in die komende week selfondersoek sal moet doen. Kom ons luister wat hierdie selfondersoek behels volgens die formulier vir die nagmaal. Die ware selfondersoek bestaan uit die volgende. Ten eerste moet ons elkeen nadink oor ons sonde en ons verlorenheid, sodat ons kan besef hoe veragtelik ons voor God is en dat ons voor God moet verootmoedig. Die toren van God teen die sonde is immer so groot dat hy dit in sy geliefde seun Jesus Christus met die verskriklike en veragtelike kruisdood gestraf het, eerder as om dit ongestraf te laat bly. Ten tweede, moet ons elkeen vir onsself duidelikheid kry of ons die vaste versekering van God glo dat al ons sondes slegs op grond van die lyding en dood van Jesus Christus vergewe is. Verder, of ons glo dat die vryspraak wat Christus vir ons bewerkstellig het, so volkome deur God aan ons geskenk is, asof ons self vir al ons sondes betaal en ons saak met God reggemaak het. Ten derde,
moet ons elkeen onsself eerlik afvra of ons van nou af hiervoor aan God dankbaarheid gaan bewys en dit in ons hele lewe sal openbaar deur opreg voor hom te lewe. Verder, of ons eerlik alle vyandskap, haat en nait uit die weg sal ruim en 'n ernstige voorneme het om voortaan in ware liefde en eensgesindheid met ons naaste te lewe. God wil almal met so 'n gesindheid en houding in genade aanneem en as 'n waardige tafelgenote van sy seun Jesus Christus aanvaar. Nou dat ons weet wat van ons as gelowiges verwag word met die oog op die volgende week se nagmaal, kom laat ons nou ook ons lewens meet aan God se wet en kyk of my lewe in ooreenstemming is met die wil van God. Die Here het gesê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie. Want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken die kinders sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbatdag so deurbring dat jy dit heilig hou, soos die Here jou God jou beveel het. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun, of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of jou bees, of jou donkie, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie, sodat jou werksmense kan rus soos jy. Jy moet daaraan dink dat jy in Egipte 'n slaaf was en dat die Here jou God jou deur sy groot krag en magtige dade daaruit bevry het. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder, soos die Here jou God jou beveel het, dan sal jy 'n lang lewe hê en sal dit goed gaan met jou in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egsbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals teen 'n ander getuig nie. Jy mag nie iemand anders se vrou begeer nie. Jy mag nie sy huis begeer nie, ook nie sy grond, sy slaaf of slavin, sy bees of donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Broers en susters, met die aanhoor van die formulier en die wet kan ons nie anders as om tot skuldbelydenis oor te gaan nie. Kom ons verootmoedig onsself voor God met die sing van Gesang 233.
Broers en susters, nou dat ons ons skuld voor God in ons lied bely het, verseker God se woord ons van sy genade in Efesiërs 2 vers 8. Julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julleself nie. Dit is 'n gawe van God. Kom ons bely ons geloof soos volg. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, onse Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Ons sing nou saam uit Gesang 260 verse 11. Liefdes, ons maak vanmôre die Here se woord oop en ons gaan saam lees uit die Nuwe Testament, uit die boek Handelinge. En ons gaan daar saam lees uit hoofstuk 18, daarvan af vers 23 tot en met vers 28. Ons teksvers kom daar uit vers 26. Maar voordat ons saam lees uit die woord van die Here, terwyl ons so sit, kom ons sluit net ons oë. Here, ons God, ons rots en ons anker. Elke keer as ons hierdie woord van U oopslaan, Heer, dan is dit 'n waagstuk. Want Heer, ons weet nie waarmee ons gekonfronteer gaan word nie. Maar Vader, ons bid, dat U alle dinge wat skeiding bring tussen ons en U sal wegneem en verwyder. Heer, dat ons met 'n ontvanklike verstand en 'n geopende hart U woord sal hoor en sal inneem. En as dit so moet wees, Heer, dat U woord ons moet hard aanspreek, laat dit so wees. Maar dat ons dit ook so sal inneem en ons daaraan sal onderwerp. Dat as dit nodig is om tot bekering te kom, dat ons dit sal doen, dat ons sal ophou om te stry. Maar as dit so is, Heer, dat U woord ons moet bemoedig, dat ons ook hierdie bemoedigende woord sal aanneem. Ja, Heer, dat het ons hart sal troos, dat het ons moed en krag en hoop sal gee vir die dag van môre. Maar Heer, as het ook so is, dat U woord ons tereg moet wys, Heer, dat ons ook ons lewens daarvolgens sal inrig. As U woord ons moet konfronteer met die waarheid, Heer, dat ons ook die leuns en die valsheid ook in hierdie lewe en ook in hierdie wêreld ook sal afsweer. Ja, Heer, ons sing so baie kere, U woord verwond, dit deurboor, maar U woord genees ook. U woord gee vir ons hoop. U woord gee vir ons vaste sekerheid.
ook hier met die oog op volgende week se nagmaal, waar U ons uitnooi om aan U tafel te kom aansit. En Vader, ons weet dat daar die oomblik, 'n heilige oomblik is, daarom dat ons het ook bely en bedien as 'n sakrament. Dis nie maar net nog 'n geleentheid nie. Die nagmaal is nie maar net 'n wondermiddel nie. Die nagmaal is nie net daar ingestel om ons lewe hier en nou te vermaklik nie, om vir ons uitkomste te bied nie. Nee, Heer, U het die nagmaal ingestel, sodat ons ook weer gefokus sal raak op U Seun Jesus Christus, wie Hy is, maar ook wat Hy kom doen het, en dan ook wat dit vir ons beteken. Daarom bid ons, dat U Gees ook in ons sal werk. Ja, Heer, dat U Gees ook U woord vir ons sal oopsluit in hierdie oggenduur. Vader, ons bid ook weer vir al ons geliefdes, medegelowiges, wat in hierdie dae ook seer kry en swaar kry, Heer. Ons bid in die besonder aan hulle, o Heer, wat in die hospitale is en besig is met behandelings, hulle wat besig is om te genees. Vader, mag hulle ook U geneesende en verlossende krag ook in hulle lewens ervaar, maar so bid ons ook in die besonder vir hulle, o Heer, wat hartseer is. Ja, Heer, daar die geliefdes wat ons so lank vooruit gegaan het, ons bid vir vertroosting, maar ons bid ook, Heer, vir daar die bevestiging en van daar die sekerheid, daar die vaste wete, dat U die dood oorwin het, en dat die dood geen wurggreep meer op ons het nie, dat as daar die uur en daar die oomblik aanbreek, dat het U is wat ons kom neem, soos U ook beloof het, sodat ons elkeen kan wees waar U is. Dankie, Heer, dat U met ons bemoeienis maak. Dankie, Heer, vir U geduld. Dankie vir U liefde en in die besonder ook vir U genade, en die besonder ook in hierdie oggend hier. Ag Vader, ons bid ook so vir hierdie land en al sy probleme en uitdagings. Ja Heer, daar is soveel dinge waaroor ons kan kla, maar U is deeglik bewus van dit wat verkeerd is. Maar Heere, ons loof en ons dank en ons prys en ons eer U vir al die genade en voorregtes wat ons ontvang, soos in die besonder om U in hierdie oggend hier weer te kan dien, om ook volgende week nagmaal te mag vier as gelowiges. Vader, ons loof en ons dank in die naam van ons Heer Jesus Christus. Amen. Broers en susters, ons lees dan nou saam daarvan af vers 23. In die Kansel Bybel is dit op bladsy 199 en ons lees saam met die direkte vertaling of ook die 2020 vertaling soos dit bekend staan. Nadat Paulus 'n tyd lank gebly het, het hy weer vertrek en van plek tot plek deur die landstreek van Galasië en deur Vergeë gereis en al die disippels versterk. 'n Jood met die naam Apollos, 'n boerling van Alexandrië, het in Efese aangekom. Hy was 'n welsprekende man, goed onderlê in die skrifte. Hy het oor die weg van die Here onderrig ontvang en geesdriftig gepraat en deeglik onderrig gegee oor die dinge wat op Jesus betrekking het, alhoewel hy nie die doop van Johannes geken het. Hy het met vrymoedigheid in die sinagoge begin preek. Toe Priscilla en Aquila hom hoor, het hulle hom huis toe geneem en vir hom die weg van God nog duideliker uiteengesit. Toe hy na Achaia wou afreis, het die broers hom aangemoedig en vir die disippels geskryf om hom gasvry te ontvang. Met sy aankoms daar was hy van groot hulp vir diegene wat deur die genade gelowig geword het, omdat hy die Jode kragtig in die openbaar teengespreek het, terwyl hy uit die skrifte bewys het dat Jesus die Christus is. Geliefdes, tot sover ons skriflesing. Gelukkig is elkeen wat die woord van God hoor, dit glo en ook daarvolgens leef. Geliefdes, ons sing vanmôre saam uit gesang 504
en ons sing daar saam strofes 1 en 5, gesang 504, strofes 1 en 5. Dis ons teksverse vir oggend se prediking. Kom met die gedeelte wat ons saam gelees het in daaruit vers 26. Hy het met vrymoedigheid in die sinagoge begin preek. Toe Priscilla en Aquila hom hoor, het hulle hom huis toe geneem en vir hom die weg van God nog duideliker uiteengesit. Geliefdes, u weet dat daar nou onlangs 'n vreeslike debat was oor die nagmaal met die hele openingsseremonie van die Olimpiese Spele. Dis een gedagte. En dit was baie duidelik met mense se kommentaar en reaksie op daardie geleentheid, dat mense in die besonder nie regtig veel kennis dra van wat die nagmaal werklik behels nie. Daar is uiteenlopende sienings en standpunte. Maar behalwe die gedagte oor die nagmaal, is dit ook natuurlik ook weer Augustus, en Augustus word mos maar ook gesien as vroue maand. Daarom dat ons ook vanmôre ook na hierdie ietwat minder bekende gedeelte in die woord van die Here en dan in die besonder in die boek Handelinge dan gaan kyk. En die tema vir volgende prediking is hierdie gedagte saam op die weg van waarheid. Die waarheidsweg. Wat is hier die weg van waarheid? Ons ken maar die ou gesegde wat sê, alle paaie lei na Rome, en dis nog al 'n gedagte wat tot op sy uiterste toe gevoer word in hierdie dae waarin ons leef. Veral as daar ook maar gekyk word na die verskillende godsdienste, maar ook binne die Christelike tradisie word hierdie gedagte gepropageer, dat elkeen nou maar kan dink en redeneer en verstaan, soos hy of sy goed dink. Maar hierdie gedeelte speel natuurlik af binne 'n bepaalde agtergrond en eintlik 'n verskriklike interessante geskiedenis wat hier afspeel. Ons lees hier van twee persone. Ek kan onthou as jonkind toe ek die eerste keer hierdie name gehoor het, kan mys baie kere die fout maak om te dink dis Priscilla van Aquila, dat dit haar van sou wees, of die plek waarvan sy sou kom. En die rede daarvoor is omdat gewoonlik in die Bybel lees ons mansname. En sou daar vrouens wees, sou ons hulle name tweede lees. Dit sou naas die man se naam staan. Maar ons gaan later by hierdie gedagte bietjie stil staan. En wat hier gebeur het is, hierdie twee persone, hierdie egpaar, het in die tyd rondom 50 na Christus
was hulle vervolg in Rome. Destyds die ou keizer daar, ou Claudius, het die Jode daar verdryf. Interessant hierdie figuur Claudius, sy regte name was eintlik Tiberius Claudius Caesar Augustinus Germanicus. Interessant was sy geboortedag ook 1 Augustus gewees. En wat daarom, waarom die datum nou so belangrik is, behalwe dat my vrou se verjaarsdag is, as jy buite op die hoeksteen kyk, sal jy opsien, dis ook die dag waarop hierdie kerkgebou ingewy is. En dis ook die dag waarop ek as predikant ook hier begin het. Net so interessante opmerking oor die datum 1 Augustus, maar hy is in 54 na Christus oorlede. Maar elke keizer het in daardie tyd natuurlik ook hulle eie geskiedskrywers gehad, ouens wat als moes opskryf, want elke keizer het natuurlik moes nou gedink, hy is belangriker as die vorige een, en ook vir die opkomende geslagte moes hierdie goed nou ook bewaar word. En sy geskiedskrywer, sy persoonlike biograaf, was ou Suetonius gewees, en hy skryf van hierdie gebeurtenis, waar daar 'n oproer ontstaan het onder die Jode, vanweë 'n sekere Jood met die naam van Christus. En in plaas daarvan dat hierdie keizer 'n bietjie beter moes uitvind en dalk 'n bietjie beter navraag moes doen, besluit hy om hierdie Jode te verdryf in Rome en so vullig hulle en dan bevind hulle self in Korinthe. Maar wat hierdie twee persone nog meer interessant gemaak het, is dat hulle was tentmakers van beroep. Hy en sy vrou het tente gemaak en daar lê 'n klokkie vir ons. Paulus was ook 'n tentmaker. En heel waarskynlik op hierdie manier het hulle met mekaar kennis gemaak. Ons weet dat Paulus ook tente gemaak het om sodoende ook sy finansies ook aan te vul om te kon oorleef. Op daardie stadium was het Paulus se gebruik om gewoonlik op die Sabbat, op die 7de dag, na 'n sinagoge te gaan en daar met Jode te redeneer en hulle te probeer oortuig dat hierdie verwagtings net die profesie uit die geskrifte op daardie stadium, soos ons het nou maar beter ken, die Ou Testament, om hulle te oortuig dat dit wat daar gelees word, dat dit wat voorspel is, het inderdaad waar geword in Jesus Christus. Natuurlik moet ons ook in gedagte hou dat Paulus ook 'n opgeleide fariseer was. En juist by die skool van Gamaliel, en juist 'n skool wat gefokus was op sending, om hierdie Joodse geloof uit te dra. So hy was 'n goed opgeleide man wat geweet het hoe om met mense te redeneer en Paulus was ook 'n hoogs begaafde man. En so maak hy dan kennis met hierdie twee mense, hierdie egpaar, heel waarskynlik aanvanklik vanweë hulle vaardighede, maar hy kom ook agter dat hierdie egpaar navraag doen, baie praat oor die geloof. En dan vertel hy hulle en hy vul hierdie leemtes aan. En hierdie man en sy vrou sou 'n groot rol speel. Hulle word later nie net meer beskou as leerlinge nie. Paulus skryf later in Romeine dat hulle medewerkers is en dat hulle ook as leiers later sou optree ook in 'n huisgemeente. En later as hulle weer terugkeer Rome toe vir 'n baie kort tyd, is hulle ook daar as Fibi aankom met die Romeine brief. Maar dan sou hulle later ook weer ook daarvan af moes vlug in tyd van keizer Nero wat daarop uit was om die Christene uit te roei en hulle sou later ook sterf as martelaar. Maar hierdie was twee baie besonderse mense en in die besonder dan ook hierdie vrou, hierdie Priscilla. Haar naam was eintlik Prisca gewees of Prisca sou ons dit ook kon uitroep. En hierdie Priscilla was eintlik 'n verkleiningsvorm of 'n troetelnaam gewees van hierdie vrou. Maar haar man was natuurlik dan nou Aquila wat die naam beteken het arend. Priscilla het weer beteken eenvoud. So sy was 'n vrou van eenvoud gewees. Maar nou kom ons terug na die vraag toe, waarom word haar naam eerste genoem? En dis nie net hier in Handelinge in die gedeelte wat ons het gelees het nie. Ons lees het ook so daar in Romeine 16 vers 3 en 2 Timoteus 4 vers 19, waar hierdie vrou se naam elke keer eerste geplaas word. Nou ja, daar word nie vir ons met duidelikheid in die woord van die Here verduidelik waarom nie, maar 'n afleiding wat gemaak word en baie Bybelontleders dit ook doen, is dat hierdie vrou het 'n prominente rol gespeel. Sy was natuurlik nie die enigste vrou nie,
Ons dink natuurlik ook aan die Lydia, die purperverkoper. Ja, hierdie vrou sou 'n leidende rol speel, maar sy en haar man sou skouer aan skouer werk om die evangelie te verkondig. Maar dan, geliefdes, behalwe dat hulle vir Paulus geondersteun het en heel waarskynlik ook vir Paulus finansiëel ondersteun het, want ons lees ook later dat Paulus ook kom in voltyds werk ook in die bediening. Nie net meer op die Sabbatsdae nie, maar voltyds, en dat hy dan ook verder reis en hulle ook agterlaat om voort te gaan met hierdie werk. En is juist op daardie moment waarby ons vanmôre stil staan, as daar 'n sekere man met die naam van Apollos kom. Nou, ons ken die naam en ons het baie kere 'n negatiewe indruk rondom hierdie man Apollos. Eenvoudig omdat ons weet dat hy 'n bietjie vir Paulus kopseer veroorsaak het daar in Korinthe. Ons weet in die Korintiërsbrief kan mens duidelik agterkom dat daar 'n bietjie konflik en ongemak tussen hom en Paulus was. En die rede daarvoor is omdat daar 'n klomp mense was wat vir Apollos gekies het. Hulle was Apollos disippels en dan was daar ook nou ander wat maar so bietjie teenoor Paulus gestaan het. Nou, soos ons reeds gesê het, is dit baie duidelik uit Paulus se briewe en die geskiedenis wat ons het rondom Paulus, dat Paulus was 'n begaafde man. Hy was 'n baie intelligente man, hy kon baie goed skryf, maar Paulus het maar 'n bietjie moeilik oorgekom. Dis baie duidelik dat Paulus nie so 'n kragtige prediker dalk was nie. Ons dink aan die episode van die arme man wat geval het, wat aan die slaap geraak het onder Paulus se prediking en so meer. Maar hierdie Apollos kom uit 'n plek met die naam van Alexandrië. Nou, Alexandrië was 'n baie bekende plek in daardie tyd. Vir ons vandag is Alexandrië nou nie belangrik, as ons die woord Alexandrië dink, dan dink ons hier aan 'n plek hier naby ons. Maar in Egipte en in die Midde-Ooste was dit die kultuurstad. Dit was die stad van wetenskap en kultuur en filosofie, selfs groter as die groot en bekende Athene. Hulle het die grootste biblioteek gehad in die Midde-Ooste. 'n Derde van die inwoners in Alexandrië was Jode gewees. En hierdie Apollos het ook geleef in die tyd van die groot geskiedskrywer Flavius, Josephus en Philo was daar, die filosowe, die Bybeluitlegger. So hierdie man het goeie onderrig ontvang. Hy het van 'n goeie leerskool gekom. En ons lees dit ook. Hy was onderlê in die geskrifte. Die geskrifte, soos ons reeds gesê het, die Ou Testament. En hy het alles geken en ontleed en verstaan rondom hierdie aankondiging, rondom die verwagte Messias, die Christus, die Jesus wat moes kom, die Seun van God. En so lees ons ook, het hy geweet van die doop van Johannes. Nou, waarom dit so belangrik is? Ons weet dat Maleagi ook afsluit met hierdie gedagte van die tweede Elia wat sou kom. En as Johannes sy verskyning maak, is dit presies soos dat hulle ook hierdie verskyning of hierdie koms ook geïnterpreteer het. En daarom was al groot sekerheid by hulle gewees dat Johannes inderdaad die vervulling was van hierdie profesie. En Apollos het daarvan te hore gekom en ook van Johannes se doop. En wat Johannes se doop was, was die bekeringsdoop, 'n verootmoedigingsdoop, dat die volk tot inkeer moes kom, moes afsien van hulle sonde. Ons weet ook, en ons hanteer dit ook elke week, elke jaar, ook in die adventstyd, met die koms van Kersfees, Johannes se oproep tot bekering. Apollos het dit gehoor, hy verstaan dit baie goed, heel waarskynlik, ons weet nie, dit was dalk ook een van die redes waarom Apollos dan in daardie streke ook begin werk het van Galasië, om juis mense te oortuig, dat mense moes begin voorberei. Heel waarskynlik het hy die verwagting nog gehad dat die Messias moes kom, en dan begin hy te preek net soos Paulus in die sinagoge, want daar was die mense by wie hy 'n aanknopingspunt kon vind. Apollos was 'n begaafde man, net Paulus. Hy het die geskrifte goed geken, maar hy het 'n pluspunt gehad, of 'n ander karaktertrek wat Paulus kort gekom het. Hy was wel ter tale, hy was wel sprekend. Apollos kon mense saam met hom vat. Hy het die vermoë gehad om hierdie kennis wat hy gehad het
te kon oordra. Hy was 'n baie gewilde prediker gewees. Maar dan gebeur daar iets merkwaardigs, iets interessant. Dat hierdie Priscilla en Aquila, hierdie egpaar, hoor vir Apollos. Maar plaas daarvan, dat hulle hom in die openbaar weer lê en hom tot skande maak, nooi hulle hom aan huis. En heel waarskynlik rondom 'n etenstafel, want dit was ook maar die gebruik in daardie tyd. Ons het ook al 'n paar weke terug ook verwys na hoe die gasvryheid en ete gebruike was in daardie tyd. Begin hulle met Apollos te praat. En nou moet u onthou, hierdie man en sy vrou, in die eerste plek was het vreemd in daardie kultuur, dat 'n vrou die voortou sou neem. Sy het heel waarskynlik hierdie gesprekke gelei, wat in daardie wêreld en in daardie kultuur baie vreemd was. Vir ons as Christene van die Nuwe Testament is dit nie so eienaardig nie, want ons weet dat die Here Jesus aan die vrou die regmatige plek gee. Ons weet ook, dis vrouens wat ook die eerste verkondigers word van die evangelie, dat die Here Jesus uit die dood uit opgestaan, die bevestiging daar was, en vrouens wat die Here Jesus natuurlik gevolg het. Maar in daardie tyd was dit ongewoon. Benewens dit, was hierdie man en vrou eintlik ambagsmense. 'N tentmaker in daardie tyd was iemand wat met hulle hande gewerk het, soos ambagsmense. En Apollos was hierdie geleerde man. Ons sal vandag kon sê, 'n gewaardeerde professor, 'n geleerde man, wat uit Alexandrië gekom het. Hy het baie dinge gelees, wat hierdie man en sy vrou nog nooit eens onder oë gehad het, en die vraag sou wees, sou hulle enigszins hierdie stukke van Philo en die ander filosowe ooit werklik kon verstaan? Maar toch, sit hy en hy luister, en hy laat toe dat hierdie vrou hom onderrig oor die waarheid van Gods weg. En nou kan ons onsself maar net indink, waaroor sy met Apollos gepraat het. Hulle aanknopingspunt was ook maar nie net ligsinnige praatjies, emosionele gedagtes wat hulle met mekaar gereël het nie. Priscilla het ook heel waarskynlik gesê, maar die Here het vir my gesê, ek moet vir jou sê nie. Nee, hulle aanknopingspunt was die woord van God, en op daardie stadium weet ons, was die Nuwe Testament nog in wording, dit sou die Ou Testament wees, en daaroor sou hulle praat, want ook as Jode het hulle die geskrifte geken, en so kon sy ook vir hom aantoon, vir hierdie geleerde, dat hierdie Jesus inderdaad die Christus was, en het sy hom vertel van al die wonderwerke en die leringe van die Here Jesus, maar in die besonder van sy kruisiging, dat hy vir die sondes gesterf het, maar boals dat hy die dood oorwin het, en die beloftes wat hy gemaak het, en die uitstorting van die Heilige Gees, en dan by die belangrike punt, die Here Jesus se laaste opdragte, dat ons medewerkers moet wees, dat ons saam moet wees op hierdie weg, maar saam op hierdie weg in die waarheid. En so het hy natuurlik maar ook oor Paulus gepraat, en hierdie Apollos word hier so geïnspireer, dat ons lees hy verder gaan, hy word 'n groot aanwind, hy gaan na Agaia en hy begin te preek, en later speel hy 'n baie belangrike rol dan, soos ons reeds verwys het, daar in Korinthe. Hy word een van die kerkleiers in daardie tyd. Maar so ook Priscilla en Aquila. En nou kom die vraag, maar wat leer ons hieruit? Net so terloops, ons lees ook van die doop van Johannes, dit word nie vir ons hier omskryf nie, Lukas skryf dit nie in Handeling nie, maar heel waarskynlik is Apollos ook weer gedoop in die Christusdoop, en nou kom die vraag, maar wat is die Christusdoop, soos die Here Jesus ook beveel het, hy is gedoop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En dan broer en sister, wat leer ons uit hierdie gedeelte? Ons sien hier jong mense, twee jong mense, egpaar, wat hulle nie laat afsit deur vervolging. Ons kan onsself ook maar net weer indink hoe moeilik dit in daardie wêreld was, en wat in daardie wêreld maar die infrastruktuur wat daar was, en hoe hulle in daardie tyd geleef het. Maar hulle gaan sit nie terug nie. Hulle kry manier om aan te gaan, maar in die besonder ook middele om die evangelie te gaan verkondig. Hierdie vrou laat haar nie terughou weens die omstandighede waar 'n vrou in daardie tyd, soos ons het vandag sou sê, geonderdruk is nie. Nee, sy gebruik die gawe wat sy ontvang het, en sy word een van die groot verkondigers, sy medewerkers, soos Paulus haar noem. Hulle speel 'n belangrike rol.
maar so speel hulle ook 'n rol in die lewe van 'n geleerde man. Maar aan die ander kant leer ons ook uit hierdie gedeelte, soos die ou mense gesê het, 'n mens is nooit te oud om te leer nie. Hierdie Apollos word nederig en ontvanklik. Hy laat toe dat hy geonderrig word. En dit maak hom as mens ook net meer volledig, sodat hy ook 'n instrument kon wees en bruikbaar kon wees. En weet jy geliefdes, dit was die boustene van die vroeë kerk, waar gelowiges bereid was om saam met mekaar die evangelie te verkondig, waar hulle bereid was om te praat en te onderrig, maar aan die ander kant ook bereid was om geonderrig te word. Nou waarom sou dit nou vir ons belangrik wees in die tyd waarin ons leef? Jy weet broer en suster, met die oog op volgende week se nagmaal, is dit so belangrik dat ons weer sal besef waaroor die nagmaal gaan. So baie mense beskou vandag die nagmaal is een of ander ritueel of 'n gebruik, 'n wondermiddel, dat as ek 'n krisis het of daar's 'n probleem, dan gebruik ek nagmaal en dan sal dit beter gaan of die krisis sal weggaan. Nee broer en suster, die Here Jesus het self gesê, doen dit tot my gedagtenis. Die nagmaal gaan oor Christus ten eerste en wat die Here Jesus kom doen het. En daarom is dit so belangrik, net soos wat Priscilla en Aquila gedoen het, is dat ons daaroor moet praat, oor die waarheid moet praat aan die hand van die Here se woord. Broer en suster, nou gaan ek op tone trap, ek weet dit. En ekskuus daarvoor. Maar broer en suster, ons moet baie versigtig wees vir die uitsprake van die Here het vir my gesê. Watter bevestiging, watter bewys is daar dat die Here dit inderdaad gesê het? En baie kere grens dit maar baie kere aan godslastering. As Priscilla hulle en Apollos hulle praat, dan praat hulle oor die skrifte, oor die woord van God. Daar waar hulle dit kan gaan verifieer. En ook ons, en ek weet die laaste paar weke baie daarna verwys, ons wat binne 'n protestantse tradisie staan en dan nog verder omskryf, binne 'n calvinistiese tradisie, sê ons hierdie is die woord van God. En daarom moet ons altyd met groot erns die woord van die Here bestudeer en seker maak, dat dit inderdaad is wat die Here sê, en nie my wens en my begeertes nie, so nie besonder as dit kom by die nagmaal, en daarom moet ons nooit ophou om met die Here se woord besig te wees. Ons leef in 'n wêreld waar ons bepaalde goed in die Bybel uithaal, buite konteks, mooi prentjies en mooi gedagtes daarmee maak, en dan glo ons verkondig die evangelie. Nee, die evangelie vra 'n bietjie meer, broers en susters, en die van u wat in u lewe in u verskillende terreine ook al werksaam is en gepresteer het, sal weet, 'n mens moet gaan sit en jy moet gaan leer, jy moet besig raak. En so is dit so waar as dit kom by die woord van die Here, as dit kom by die sakramente van die kerk, dat ons ook nie net sal laat lei nie, maar dat ons inderdaad by die regte mense sal hoor, dat ons erns sal maak ook met ons Bybelstudies, met ons besig wees met die Here se woord, en dat ons die nagmaal ook sal beoordeel en ook sal vier met die regte verstaan, met die regte gesindheid en met die regte verstaan. Dit is so belangrik. Dit gaan nie ten eerste om ons nie, dit gaan oor Christus. Ja, natuurlik, wat die Here Jesus kom doen het en dit wat ons herdenk het, raak ons. Maar dan lees ons ook vanmôre, soos ons ook gehoor het by monde van die ouderling, dit bring ons op die punt van dankbaarheid, om te besef, as die tweede punt ook vanmôre gesê het uit die formulier, dat Christus se lyding en kruisiging was die sterf van my sondes, maar dan daarmee saam ook, dat daar niks is wat ek kan doen om my verhouding met die Here te regverdig nie, dat hy dit vir my kom doen het. Broer en suster, dis waarna toe die nagmaal ons ook vat. Dat as ons saam op hierdie weg is, dat ons as hierso staan, die weg van God nog duideliker uiteengesit word deur die woord van God. Broer en suster, daar is soveel mense vandag wat die woord uitlê. Here Jesus het by geleentheid self gesê, in die laaste dae gaan daar baie valse profete wees. As hierdie geskiedenis ons vandag een ding leer, is dit, dat ons by die regte mense moet wees, altyd.
En dit gaan nie oor geleerdheid nie, allermins. Apollos was 'n man wat hom laat leer het deur 'n tentmaker egpaar. Maar hom geonderrig in die waarheid. Hulle het hom geonderrig uit die skrif en hulle het hulle onderrig ontvang was 'n privaat katekese by Paulus, apostel van die Here. Broer en suster, ek het dit by geleentheid gesê en ek sê dit vanmôre weer. Ek het in baie opsigte van geloof baie meer by lidmate geleer as by professors. En ek bedoel dit nie herhalend of ietsie, maar ek hoop jy verstaan wat daarmee bedoel. Dis ook een ding om boekekennis te hê en agtergrondgeskiedenis en teologie en filosofie en al daardie dinge, maar daar waar die geloof grondvat. En dis waarom dit so kosbaar is ook, daardie gedagte ook saam. Ons sien waar 'n egbare man en vrou saam vir die Here gewerk het. Hoe gelowiges in die vroeë kerk saam gewerk het. En daarom is dit so belangrik dat ons ook daardie eienskap van die nagmaal nie sal laat verlore gaan nie. So baie mense dink van nagmaal wil dit ook net alleen iewers gebruik. Ons as gelowiges, as gemeenskap van gelowiges moet saam wees. Ons sien ook in die vroeë kerk was dit ook die gebruik gewees dat gelowiges ook na die tyd saam geëet het en dit wil ons ook graag volgende week ook doen as ons as gelowiges na die tyd ook weer saam verkeer. Want broer en suster, of ons dit wil weet of nie, ons het mekaar ook nodig. In die besonder ook in die geloof. Geliefdes, mag die Here ons altyd genadig wees en mag ons die uitnodiging van die Here met dankbaarheid aanvaar. En mag die Gees ons volgende week lei om saam aan die tafel van die Here te kom aansit in die waarheid van Christus se weg. Amen. Geliefdes, ons sing nou saam as 'n slotgebed die baie pragtige woorde daaruit Psalm 139, die Lina Spies beruiming, en ons sing daar saam strofes 1, 3 en 5 en ons sing dit staande en biddende. Genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met u elkeen wees. Amen.